Ons 12de preek in ons reeks uit Matteus, en ons is nog steeds net in die bergpredikasie, gaan oor die gewoonte om judgmental te wees. Dan wil ek vir julle sê, ek het hierdie preek 10 keer oorgemaak, want ek hou nie eintlik daarvan om julle skuldig te laat voel nie, maar jy gaan vandag skuldig voel. Want die Christendom as geheel word beskuldig dat hulle judgmental is. Verskoon die Engelse woord, maar dis wat kinders sê, as jy moest nou na iemand kyk en sê, jy weet, kyk aan die haarstyl, dan sê jou kind, moet nie so judgmental wees nie, ma. Jy weet, sê, wat is die judgmental nie, ek het so groot gemaakt. En vandag wil Jesus met jou hier oor praat. Want om judgmental te wees, is om eindelijk mense te veroordeel. En Jesus het een baie duidelijke uitspraak daarover gemaakt, dat dit nie goed is om het te doen nie. Ek wil hier met vandag luister, daar het een seun in die kerk gesit, en toe die dominee oor sonde gepreek. Dan kom hy by die huis, en vraag sy pa, wat het die dominee gepreek? Hy sê, hy het oor sonde gepreek. Hy sê, wat het hy gesê? Hy sê, nee, ek het die huis daar teen. Jy moet weet, Jesus is daar teen, dat jy judgmental is vandag. Nou, judgmental is gaan daar oor dat jy mense veroordeel, die mens veroordeel, en nie noodwendig sy daad of haar daad nie. Nou, wat jy ons moet verstaan vandag, is dat hierdie ding van judgmentalism, is die coronas virus vir die siel. Mense hou nie van mense wat heel dit ander mense judge nie. Want dit lyk ook na skinner, dan denk jy, wat doen hierdie een wanneer ek nie by die een is nie? Want dit is die oorsaak van alle dinge hierdie. Dis die coronavirus van die siel. Nou sê iemand, hy sê, kyk, sometimes the nicest people you meet are covered in tattoos. And sometimes the most judgmental people you meet go to church on Sundays and Fridays. En dis waar. En Jesus sê, as jy hierdie ding van judgmental ding doen, dan trek jy een streep in jou getuienis, al die goeie werk wat jy doen, is in een woord ongedaan as jy begin kritiek lewer en mense oordeel. En die rede daarvoor is dat het die teenoorgestelde is van kindness. Kindness. En Jesus het gekom om vir ons kindness te leer, want hy sê, ek en die Vader is kind met mekaar, ek en die Gees is kind met mekaar, ons noem dit liefde, en ons woon so saam, en ons het jou soos ek ons gemaakt, jy is soos ons gemaakt. En as jy regtige impak wil hê en die koninkryk moet kom, dan moet jy so wees. En daarom moet jy hierdie gewoonte van jou om mense te oordeel, verander na ander gewoonte, wat die volgende is, jy moet met leer om met sagte oë na mense te kyk. Jy moet met sagte oë na mense kyk. Jy gaan nie die ding los, as jy nie iets anders te doen nie. Jy weet, dit is, ons breine werk so. As ek vir jou sê, jy moet nou aan enig iets anders dink, behalwe een pink olifant, waaraan dink jy nou? So as jy sê, jy wil nie meer die vloekwoord, ek gaan nie die vloekwoord sê nie, en ek sê, ek gaan nie vloek nie, dan in die volgende oom van iets gebeur, dan sê jy dit. Sê, ek gaan nou hierdie woord sê, ek gaan hierdie die sachte woord flippen sê, as, en dan word dit jou gewoonte wat bykie beter is op die oor, alhoewel allemaal eindelijk oor wat jy sê. So een mens moet nie gewoonte verander met iets anders te, Jesus sê met hierdie gewoonte kry, hy sê, moet nie oordeel nie, so dat ook jylle nie geoordeel word nie. Hy sê, met diezelfde maat waarmee jy ander mense meet, sal ek jou gemeet word. Hy sê, hoekom sien jy altyd die splinter in die oog van die ander raak, maar die balk in jou eie oog, die sien jy nie raak. Hy sê, huigelaar, hy sê, jylle is huigelaars. Haal eers die balk uit jou eie oog, dan sal jy die goed kan sien, om die splinter uit iemand anders oog te haal. So hy sê, dis wat hy sê, jy moet die balk uit jou eie oog leer haal, dan sal jy die splinterkie in die ander mense se oog sien. Goed, proof of the pudding lies in the eating, as jy hierdie man sien, wat voel jy? Wat dink jy? Wat gaan jy sê? Hy lyk vir my of hy met die koerant geslaan is. Nat koerant. En ek wil nie soos hy lyk nie. Ek wil ook nie actually my dogter moet met hom trou nie, dink ek. Want hy sal my laat sleg lyk, want hy lyk goed eindelijk. So, dis eindelijk wat ons sê, maar as jy nie dink hoe mens daar nou so oordeel,
dan is dit so dat jy hou nie van hom nie, want hy is nie soos jy nie. Hy lyk eintlik soos 'n seerowe tronk voor, want die ou dae is dit die mense wat hulle getatoeë het, of hy lyk soos een van ons wat van die Suidsee eilande afkom. En so is ons met almal. Ons boks ouens in en ons sê dit is soos hulle is en dit is nou klaar. En dit klink eintlik vir ons goed om so te wees. Nou het Carl Jung, wat die groot sielkundige is, gesê, thinking is difficult. Thinking is difficult. That's why most people judge. Because you don't have to think. Jy kyk net en sê, ja nee, jy is so. Nou wie een van hulle. Nou is die vraag vandag, maar is jy judgmental? Ek wil nie of my vraag as jy sit. Nou kom ons doen die toets vir die judgmentalism. Iemand wat judgmental is, is die volgende. Sukkel om verby stereotypes van mense te kyk. Soos 'n ou met 'n mohawk aangestap kom, ja nee, dis nou weer een van daai punks. Trakseer mense op hulle baadjie. Die tweede ding wat hulle doen, hulle sukkel om verby mense se tekortkominge te kyk. Hulle kan nie daarby verbykom dat die ou kug heeltyd nie. Ek wil nie eens sy teenwoordigheid hê nie, want dit is nou 'n tekortkoming wat hy het. Of hy lag te hard of sulke goed, jy weet. Die derde ding wat jy doen, is sukkel om verdraagsaam te wees teenoor mense wat anders as jy is of lyk. Die vierde een, hierdie mense, in hulle oë is goed of sleg. Daar is nie grys tussen hulle nie. Want ons wil nie dink daaroor, dis maklik om te sê die een is so of hy so. En dan die vyfde een, hulle sukkel om die mooi in ander mense te sien. Nou wil ek sê, as jy een van hierdie goed doen, en ek is dink ek skuldig aan al vyf, dan het jy 'n probleem met hierdie gewoonte van judgmentalism. Dis daar ook om het vir my moeilik was om die preek te maak. Nou as jy hierna kyk, dan is dit baie interessant dat jy dit sal sien, dat alles gaan oor hoe jy kyk na goed. En die kyk maak hoe jy dink, en dan na die dink maak hoe jy optree. Jesus sê, jy moet nou anders te begin kyk na mense, jou oë moet sag word, haal die balk uit jou oë. En daar is drie goed wat jy moet doen as jy kyk na goed en na mense veral. Verstaan, kyk met verstaan, met deernis en met geloof. Nou kom ek, wil iets net oor een van die drie, elkeen van die drie goed sê, net een ding. Oor verstaan, die Chinese sê, ach, toch is die Boesmans wat het sê, maar dit kan nie wees nie, want hulle dra nie skoene nie. Ons moet nie eindelijk iets oor iemand anders sê, voordat jy 14 dae aan die persoon sy skoene geloop het. 14 dae. En ek wat baie met mense werk, en lang ure met hulle spandeer, 12 ure, kom achter wat eindelijk in hulle harte aan die gang is. Jy sal nie op soos jy na mense kyk kan praat nie. Jy moet dit nie doen nie. Die tweede ding, oor deernis en kindness het Johannes gesê, niemand het God nog ooit gesê nie, maar as ons lief het, as ons lief het, as ons lief het, dan word God sigbaar in ons. In 1 Johannes 4 vers 12. So kyk met verstaan, 14 na, kyk met deernis, kindness na mense. En dan in geloof, Galiel Gibran het gesê, hy is 'n filosoof wat hy geblei het, die ding wat Jesus gedoen het, hy het nooit na mense gekyk hoe hulle is nie, maar altyd na mense gekyk hoe hulle kan wees. Dis nie judgmental nie, dis om geloof en sagte oë na iemand te kyk. So moet jy na jou kinders kyk, so moet jy partykeer na jou vrou en na jou man kyk, en weet, dit kan beter word. Dit is met sagte oë. Deur met verstaan, met deernis, en met geloof na mense te kyk. Nou is ons probleem, die samelewing werk nie so nie. En die oë wat ons aan kyk, dit is CNN, erg, BBC, erger, Fox, nog erger. Wat hulle doen, hulle typeer, hulle dink nie, en hulle klassificeer mense, want hulle moet kykers lok. So die een president is so sleg soos die ander ene. Dit is 'n verskriklike ding, dis hoe hulle werk, hulle typeer die goed, en dan vergee hulle dit vir jou. Maar hulle werk met 'n ander koninkryk as ek en jy, hulle werk met 'n koninkryk van mag en krag, en ons in diens van ouens wat geld het, dis hoe hulle werk. Maar ek en jy werk in 'n ander koninkryk, die koninkryk van die hemel, die een wat Jesus laat kom het, en hierdie koninkryk sê hy, kom deur deernis en liefde. En ons moet dit verstaan, Christene is ons is geroep om 'n alternatiewe samelewing daar te stel, en dis moeilik.
Het is moeilijk, want ons het nog ons ouders wat ook eigenlijk niet verstaan het waar het gaan nie, en ons maak eigenlijk maar soos hulle maak, en sy die geest ingryp en jou anders maak. Nou het ek een boekie opgetel, want ek denk die probleem is, die mense sê die Bybel, hulle weet wat daar staan, maar het is so bekend dat hulle het nie meer hoor nie. Toe loop ek nou die dag in die bibliotheek en ek koop hierdie boekie vir my. Een boekie wat sê, The Boy, The Mule, The Fox and The Horse. En dit is een baie eenvoudige boekie, wat Charlie McKenzie geskryf het. Nou Charlie, dit is een funny boekie eindelijk, hy skryf in die begin, as jy lees, baie geluk het jy in die begin is, want hy begin altijd een boekie in die middel te lees, sê hy. En eindelijk sê hy, lees nie eindelijk nie. So die boekie het min geskryf en hy het prentjies in, maar hy is vir groot mense bedoel die boekie. Die boekie is vandag een van die topverkopers in die wereld, die boekie. En ek wil vir jou bykie uit die boekie lees. Nou, Charlie was een atheïs gewees, en hy het God ontdek, maar nie in die kerk, nie, hy het om iewers buite, hy het vir Jesus ontdek. Trouwens, hy sê eintlik, hy is ongemakkelijk in kerke, want mense judge in kerke, dis die ding wat hy die meeste mee sukkel, Charlie. Charlie is eintlik, hy teken nie eens my so goed, maar hy is een tekenaar, vir courante, ek denk jy Oxford News en so aan. Nou Charlie het die volgende goed geskryf, ek gaan dit net lees. Hy sê, dis nou die seentjie wat die mol ontmoet, en weet dis soos Poe en sy vriende, hulle praat oor dinge, en dan ontmoet hy een jakkals en een perd, en hulle wil weet waar oor die lewe gaan. Nou vraag die mol vir die seentjie, what do you want to be when you grow up? And then the boy said, kind. I want to be kind. En dan kom die perd by en dan sit hulle so en kyk en dan sê die perd, nothing beats kindness. It sits quietly beyond all things. Nothing beats kindness. It sits quietly beyond all things. En dan sê die mol, being kind to yourself is one of the greatest kindness that you can have. En dan sit hulle daar en hy sê, the boy ask, what do you think success is? En dan sê die mol, to love. En dan sê die seun, sometimes I feel lost. En dan sê die mol, me too. But we love you, and love brings you home. En dan vraag die mol vir die seun, is your glass half empty or half full? I mean, no judge. Dan sê hy, I'm just grateful to have a glass. Who do you think are the strongest, asked the boy, the horse? And he answered, the soft-hearted and the honest, said the horse. What do you think is your greatest achievement? The boy asked the horse. The horse said, fully accepting myself. What do we do when our hearts hurt? Ask the boy. The horse said, we wrap them with friendship, shed tears and time, till they are hopeful and happy again. And dan sê die seentjie, I've realized why we are here, whispered the boy. En die mol wil heel tyd koek eet, dan sê hy, to eat cake. Hy het later sê, there's one thing better than eating cake, and that's to having a hug, because it lasts longer. Maar dan sê die perd, of the boy, to love. We are here to love. And then the horse said, and be loved. Dis waar die koninkryk van die hemel gaan. Dis eintlik Jesus se woorde net
dier molle, pere en seentjies en jakkalse. Dis die gewoonte van sagte oë en hoe jy na ander mense moet kyk. En dit is die gewoonte wat jy moet leef in. En dis precies wat Jesus gedoen het. Hulle bring een vrou na hom toe sy is gejudge, sy is gevang op heterdaad. Groot sonde wat sy pleeg. Die wet sê, jy kan iemand doodgooi, want ons is ons die judge. Ons sal judge wat moet gebeur. Nie God nie, bring hom daar. Ons weet hulle of Jesus nou verlei om goed te doen. Wat doen Jesus? Hy kyk met sagte oë na, na hierdie prostituut. Hy het dat indien geken ook, sê hulle. Want hy verstaan waar sy vandaan kom. Sy het nie geld en prostitutie is een manier om geld te maak, maar dit is nie een goeie manier om geld te maak nie. Want dit is teen die wet, maar hy kyk ook met deernis na. Hy voel die pyn wat sy het, die vrees wat sy het, vir hierdie mense wat haar nou gaan doodgooi. En voor haar lê haar lewe, want sy is jong. En hy kyk met geloof na, en hy sien na iemand wat kan wees, wat sy gemaakt is om te wees, as sy heel gemaakt word, soos die vrou by die put, wat hy gesien die Samaritaanse vrou. Maar nou moet hy hierdie blikskottels, wat daar wil doodgaan met die klip, moet hy help, om nie te judge nie, maar om met sagte oë te kyk. Wat doen hy? Hy buk, hy skryf daar die wet neer. En hy sê, as jy nie een balk in jou oog het nie, en jy het ons nou niks verkeerd gedoen nie, is jy baie welkom Rian om eers die klip te gooi, pel hy noem jou by die naam, en dan buk hy weer af, en hy skryf Rian sy sondes al neer, en dan een na die ander loop hulle, want dan verstaan hulle nou, hulle kyk met sagte oë na hulle self, o, jimmel, as, hulle, as hy nou weet wat ek doe, gooi hulle my 10 keer dood, as vir haar doodgooi, haar sonde is net in openbaar, en dan loop hulle, en dan kyk Jesus op, en hy sê, nou, waar is allemaal nou, sy sê nie, hulle is weg, dan sê Jesus, en onthou, hy het ons nog geen sonde gehad nie, hy sê, ek judge jou ook nie, maar ga nou, en gaan doen beter, moet nie nou nie weer die sonde doen nie, dis moeilikheid hierdie, Jesus hang aan die kruis, daar langs om hang een moordenaar, hy die ander ou praat oor Jesus, en die ander sê, as jy en God is, kom af, red ons ook, en dan sê die ou vir hom, luister man, ek en jy het droog gemaakt, ons het ons dood gemaakt, hy het niks gedoen nie, en dan vraag hy vir hom, die moordenaar, van iemand, sy boete en sissie of ma en pa, hy sê vir hom, meester, dink aan my, wanneer jy in die koninkryk kom. Wat sy cheek het hy om dit te vraag? Hy is een moordenaar. Wat doen Jesus? Hy kyk met sagte oë na hom, hy verstaan, daar is redes hoekom mense moord pleeg, al is dit bad redes. Maar hierdie man het tot inkeer gekom, hy deernis, hy sien hierdie ou, is jammer wat hy gedoen het. En hy sien, een pad vir hom saam met hom in die koninkryk. En dan sê hy vir hom, vanavond, vandag, sê saam met my in die koninkryk wees. Die daar onderstaan, wat maak jy met die man, hy het my man doodgemaak, en nee, hy sê nee, kyk, ek kyk na hom soos ek na hom wil kyk. En doen Jesus nie diezelfde met jou nie. Jy wat droog maak in jou leven, ek wat droog maak, en ons sê, jyne Heere, vergewe my asjeblief. Wat doen hy? Judge hy jou? Hy kyk met sagte oë na jou, hy sê, ek verstaan met jou pa was so gewees, Jy weet, maar weet jy, ek het deernis met jou, maar jy sal moet verander bykie toe. En ek het hoop dat jy gaan verander. Ek sê, ja, wat het jy nodig? Leer een gewoonte aan. Hy kyk met sagte oë na jou. En nou sê hy vir ons, as jy so vir my kan leef, en dis wat ek doen, ek het gekom om vir jou ruimte te skep, wil ek jy moet aan ander mense doen, soos jy aan jouself gedoen wil heen, soos jy wil heen, ek moet aan jou doen, doe net dit aan ander mense. Hierdie ou se naam is Chris Brown. Hy het later met Rihanna, was hy getrouwd geweest. Hy het haar geabused en sy het hom sleg gemaakt. En ek dink nie, hy is so'n goeie Christen nie, maar hy sê hy is een weergeboren Christen. Hy het groot geword in kore. Maar dis Chris Brown, wat ten minste van die goed sê, hy is jammer in die einde. Hy is maar partij keer soos hy lyk, sê hy. Langenhoven het gesê, ek hou nie van die man nie. Is tyd om hom beter te leer ken. Dis sagte oë daai. Kom ek wil een voorstel aan hierdie ou. Hierdie ou, hy het in Iran geblei. hy is een koerdse journalist, wat in Iran geblei het. Hulle is ons nou versprei oor die mens, hulle het nie een land die koerde nie. En toe het hy nou goed geskryf tegen die regime, en toe besef hulle gaan hom doodmaak. Toe wil hy vlug, en toe wil hy Australië toe vlug, want hy het vriende daar. Toe klim hy op een skip, nou gaan hulle af Australië toe, en Stalië, en hy is obviously, denk ek, een moslim, het gesê, jy kan kom, maar dan moet jy Christen word, maar hulle wil nie eindelijk die mense heen nie, want niemand wil die vluchtelinge heen nie,
Want hulle kom om ons plek te vat en as 14% van hulle, as hulle 14% van die samenleving uitmaak, bedreig hulle die samenleving. Dit is hoe die wereld is. Toe skiet hulle die boot waarop hy is tikkend en hy verdrink amper. Maar toe tel hulle hom weer op, maar hy wil nie opgeen nie, want hy kan nergens in gaan nie. Toe tel hulle hom op en dan gaan sit hom op 'n eiland aan, 100 kilometer van Australië af, as het nie 1000 is nie. Hulle damp die vluchtelinge daar. Hy bly vir 4 jaar daar op die eiland. Hy sien hoe die mense van dood en honger te dood gaan. Hulle gaan van honger te en siekte gaan hulle dood op die eiland. Daar is nie goeie mediese sorg nie. Maar hy is 'n journalist, so hy begin skrywe daaroor. Op die ou end verskyn sy boek in Australië, wat hy skryf oor die swaar wat hy kry. Vandag lyk hy so, sy naam is Behrouz Boshane. En vandag is hy gerespekteerde inwoner van Australië. Wat sê, hierdie is 'n groot probleem wat ons het met die mense wat vlug, maar ons moet verstaan. Ons moet met sagte oë na hulle kyk, waar hulle vandaan kom, deernis en wat se hoop hulle kan hê. En lande sal moet beter doen, hulle gaan nie weggaan nie. Hulle gaan kom. Ek het eendag met Duitse jong mense gepraat, hulle daai 2 miljoen gevat en hulle kampe ingesit. Jy moet hulle assimileer in die samelewing aan. En dit is 'n kontensieuse ding waar ons praat. Ek sê net, ons is gelowiges. Ken jy die man? Sy naam is Robert Mugabe. Ek wil nie eens sê wat ek altyd oor hom gesê het, want hy lyk ons nou ook nie goed nie. Maar na die preek wil ek dit sê. Die Here moet hom maar oordeel. Dieselfde soos oor Hitler. Wie weet jy wat het aan die einde van Hitler se lewe gebeur? Hy het monstrosities gedoen. Net soos die man wat aan Jesus se kruis gehang het. Dis nie vir my om hom te oordeel nie, dat hy droog gemaak het en bad goed gedoen het, is waar. Ek is nie om te oordeel nie, laat die oordeel aan God toe. Wat ek wel van die man sal sê, nadat ons uitgevind het, sy boedel is 1 biljoen rand sterk, wat hy gevat het, obviously by al die honger mense, en die slegte ding wat hy in Zimbabwe gedoen het, sal ek net sê, ek is hartseer oor wat die vent aangevang het. Baie hartseer. Ek wil vir jou bid sterkte om te kyk met die sagte oë. Ons moet beter doen. Ons Christene moet beter doen. Ek moet beter doen. Miskien moet jy ook beter doen.